So, jy klik op een ding online en skielik gebeur iets heeltemal anders. Jy wil 'n video speel, maar skielik het jy 'n vreemde blad gelike. Wel, hierdie verwarrende ervaring is eintlik 'n bekende digitale foefie. Die skuldige word clickjacking genoem. So, wat beteken dit eintlik? Eenvoudig gestel, jou klik word gekaap en na 'n heel ander plek gestuur. Dink daaraan so: 'n Deursigtige skelmskakel word oor die regte een geplaas. Jy sien die regte knoppie, maar jou muisklik land op daai onsigbare laag. En net so word jou onskuldige klik gebruik vir iets wat jy nooit bedoel het nie. Die punt is, daar's 'n groot verskil tussen wat jy dink jy doen en wat regtig gebeur. OK, maar hoe gevaarlik is een so 'n klik nou eintlik? Kom ons kyk. Dit kan enigiets wees van irriterende pop-ups tot ernstige skade aan jou rekenaar. En onthou, die doel is altyd sleg om jou inligting te steel of jou rekenaar te kaap. Dit bring ons terug by die kern van die probleem. Wat jy sien, is nie wat jy kry nie. Dit laat 'n mens dink, né? Die grootste gevare is dalk die wat ons glad nie kan sien nie.